Vanmiddagse praatje is getiteld Oorwinning in Jesus' skaamte. Om welke reden kan Jesus' skaamte voor ons oorwinning laat kry? Wat het skaamte enigszins iets met verlossing te maken? Nou is ek seker dat die van u wat al kinders het, al een strijd gehad het om een straf uit te dink, wat nou mooi vir die kind sal laat verstaan, wat hulle nie moet doen nie, maar op so'n manier dat jy nou nie saam met hulle daardoor gestraf word nie. Dit het my al een paar keer toegeval dat ek vir my kind een straf toedien en dan word ek ook daardoor gestraf en nou moet ek daar bly of so iets. Ek onthou een keer dat my broer was bietjie stout geweest in die weermag. Hy het vergeet om 'n offisier te salieer. Hy self was maar 'n korporaal geweest. En die officier is toe onmiddellik kwaad vir hom. En hy sê vir hom net daar, kom staan hier, jy gaan nou 1000 maal vir my salieer. Hy sê, kom wat ek tel. En my broer André gaan staan voor hom, hy strijk, hy salieer, en hy staan. En die officier sê, kom, ek tel, ek nie lach om hier te staan nie, ek tel. My broer sê, ach ek is jammer, luitenant, maar weer mag wet sê, dat as 'n onderofficier, officier salieer, dan moet hy terug salieer. Dit was net so 3 of 4, jy en weer, toe sê nie loop, jy kan maar gaan. Vra toch vir u vandag, wat sou die moeilikste, slegste, onsmakelikste straf moontlik wees, wat aan Jesus kon toedien? U sien, ek en u dink, as ons na die kruisiging gaan kyk, dink ek en u na pyn. Ons dink aan daardie wrede dood wat Christus gesterf het. Aan die kruis word geen organe aangeraak nie. Meeste van die tyd het hulle touwe gebruik. Op 'n tyd van die tekeninge van daardie tyd is daar selfs 'n voetstukkie vir die bene om op te rus sodat die bene 'n mens se gewig kan gedraai, juis om 'n mens se dood te verleng. Daardie doringkroon was met 'n stok ingeslaan, die dorings in sy skedel in, die spykers deur sy liggaam. Ek en u kyk na die kruis en ons sien pyn, ons kry swaar kry, soms 3-4 dae van swaar kry. Terloops, dis nie my praatjie vandag nie, maar vir diegene wat wonder oor daai teksie waar Jesus vir die boef sê, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam in die hemel wees. Nie een van die twee manne het daai dag gesterwe nie. Johannes sê druklik vir ons dat hulle bene gebreek was en toe op die vullis hoop gaan gooi was. Hulle was nie dood daai dag nie. Daai teks bedoel eintlik, Jesus sê, ek sê vir jou vandag, ek sê jou nou, jy sal. Maar dis nie my praatjie vandag nie. Die kruisdood is vreeslik en ek en u sien pyn. Maar nou wil ek vir u vra, het u al ooit enige teks in die Nuwe Testament gelees? Het sy in die evangelies, of in die sendbriewe, of Paulus' geskrifte, of enige plek in die Nuwe Testament, waar het praat van die fysische pyn wat Christus verduur het? Dis nie daar nie. Waarom is dit, dat geen Nuwe Testamentiese outeur die pyn van Jesus raak sien nie? Want dis toch immers wat ek sien, waaraan ek dink, aan die swaar kry. En toch sien niemand in die Nuwe Testament dit raak nie. Dit beteken nie dat Jesus nie pyn verduur het nie. En ek neem niks daarvan weg, dat die kruisdood so vreeslik was nie. Maar jy sien, 'n Nuwe Testamentiese skrywer het nie die pyn raak gesien nie, omdat pyn nie vir hulle 'n groot straf was nie. Pyn in Nuwe Testamentiese tyd, wat jy namens ander mense doen, is 'n heldeverering. Dis goed om vir die kind wat stout was, lekker goed te gee. Dis 'n eerbewysing, wat nie net van toepassing is op daardie persoon nie, maar ook op sy hele familie en sy groot groep waarin hy behoort. Almal kry groot
statusverheffing daardoor. Dit gaan wonderlijk met hulle. As een familielid een heldedaad was, of een oorlog gesterf het, of iets namens hulle gedoen het wat heldedaad was, was dit wonderlijk. Dit was niet straf nie. Dit was niet zwaar kry nie. Dit was niks voor iemand om een nieuwe testamentiese tijd te betalen nie. Daar was een ver erger straf. Die straf van skaamte. Jy sien alles, alles in die Nieuwe Testament het gegaan oor eer en oneer. Eer en skaamte. En alles het daarom gegaan om skaamte te behou en skaamte te verwerf. Jammer, eer te behou en te verwerf en skaamte mis te loop. Deur Jesus te laat skaam maak, was dit die grootste straf wat hulle moontlik kon toedien. Dit was de erge straf geweest, omdat het niet net van hom op toepassing was nie. Jy sien, wanneer jy iemand vat, en jy stroop hom van alles wie hij is, en jy maak hom in niks, dan is dit ook van toepassing tot een mindere mate op sy hele groep, sy familie. Met andere woorde, denk een bykie hieraan. Door Jesus skaam te maak, het sy ma, sy broers, sy sisters, die wye familiekring, allemaal wat met hulle vriende was, daai selfde slag geneem, en is hulle status af. Dis makkelijk as individu om een prijs te betaal. Dis makkelijk om te sê, maar goed, ek is bereid om my nier vir my broer te gee wat zwaar kry, wat het affecteer net vir my. Maar wie van u sal bereid wees om iets voor iemand anders te doen, wat en die persoon het u verwerp? Wie van u sal bereid wees om voor iemand anders iets te doen, wat niet net voor u zwaar kry veroorzaak nie, maar wat sekerlik vir die volgende 5 of 10 jaar u hele familie beïnvloed? U vrou niks maak nie, u moeder niks maak nie, u broers, susters, u ooms, u tantas, allemaal niks maak nie. Wie van u sal bereid is om daardie prijs te betaal? Ons besef nie al dag wat se prijs Jesus moes betaal nie. Jesus was bereid om die ergste moontlike prijs vir 'n Nuwe Testamentiese mens te betaal. Die prijs wat hom tot niks werd gemaak het, sy familie en allemaal daarmee saam. Nou mag jy dalk vir my vra, waar en hoe is Jesus geskaam? Jesus was maar net soos enige iemand anders op 'n kruis hang, en natuurlijk was die kruisdood in zichzelf skaamvol gewees. Maar waar was Jesus geskaam? Voor ek daar die vraag beantwoord, wil ek net eerst vir u verduidelik, dat u toch asseblief nie die fout moet maak om vernedering met skaamte te vereenselwig nie. Dis twee verskillende konsepte. Vernedering is wanneer jy een foutjie begaan, een blapsie, en tydelik word die ego so'n bietjie aangetast, maar oor 10 minute later lag allemaal daar oor en is voorbij. Skaamte is die teenoorgestelde van eer. As jy skaam is vir iemand, dit is waarvan ons hier praat, jy skaam om te sê, hierdie persoon is jou sister, of dat jy die persoon ken, dis wat skaamte beteken. Waar is Jesus geskaam? Waar het hy hierdie prijs betaal? Blaai saam met my na Matteus 27, en hou gerus die Bybels oop, ons gaan na 'n hele paar versies daar kyk, om die waarheid te sê, ek gaan net 3 of 4 versies gebruik vanmiddag, maar uitdrukkelijk net van hierdie hoofstuk af, en ek gaan redelijk diep ingaan in hierdie versies in, so hou maar gerus die Bybels oop. Matteus 27 vers 27. Ek is koen hier 1 hoofstuk te kort. Daar sê, daarna vat die soldate van die goewerneur, dis nou Pilatus wat die goewerneur was, vir Jesus in die amtswoning in, en bring die hele leerafdeling rondom hom by mekaar. Vir die van u wat vanoggend gemis het om 11 uur,
Jesus was in die ambtswoning van Pilatus ingeneem, voorbij die lijn waarby Jode nie mag gegaan het nie. Onmiddellik geskaam, want hij was onmiddellik as een melaatse, soos een dier, beskou door alle andere Jode. En niks werd. Maar dit was stap 1. Let op hierdie tekst, baie noukeurig. Vir Jesus ingeneem, en hulle bring toe die hele leerafdeling rondom hom bij mekaar. Nou in Engels sê dit, in Afrikaans en Engels sê dit nou maar net die hele leerafdeling. Wat betekent dit? In die Griekse dokumente sien ons dat die leerafdeling 600 soldaten beslag. Dit was juist ontwerp om Jesus te skaam, want hier plaas hulle hom, een weerlose, geslane, bebloede, geskeerde kleren enkeling in die middel van 600 gewapende, geharde soldaten. Juist ontwerp om tentoon te stel dat hij een swakkeling is, hij het geen kans nie, is een hopeloze situatie. Daar staan Jesus, absoluut, absoluut hulpeloos. 600 soldaten. En natuurlijk het hier die soldaten een fantastische tijd. Want hulle spot met hom. Dan gooi hulle hom neer, dan tel hulle hom op, en slaan hulle hom, en so gaan het te keren. 600 teen 1. Nou weet ik niet of iedalk geboelie was toe jy op school was, nie? Maar dat is niet lekker, nie. Kan jy self voorstel om moedswillig, aanhoudend, door 600 van hierdie mannen rondgegooid te word, bespot te word. Dit in die Nieuwe Testamentiese tyd is skaamte. Dit is skaamte. Ons gaan naar die volgende vers. Hulle trek toe sy kleren uit en gooi hom een persmantel om. Nou, ek moet vir u sê, ek is baie lief vir my kleren. Nie omdat hulle mooi lyk nie, maar vir dit het hulle toemaak. Ek gaan later een preek lever oor verlossing in Jesus' kleed. Maar, kan jy voorstel wat hier gebeur? Jesus word poedelnagend uitgetrek tussen hierdie klomp brie manne en hy word nie eers die waardigheid gegee om op hulle bevel homself uit te trek nie. Hulle trek vir hom uit. En ek kan me nie vir een sekond voorstel dat hulle dit met menswaardigheid gedoen het nie. Ek kan my voorstel hoe hulle dit een mou probeer uittrek en natuurlijk kom het nie uit nie, en hulle sommer ruk en plik en die smeer. Groot grap. Wat een skaamte het Jesus verdier. Hulle trek vir hom uit. Hy kan dit nie hierself uittrek nie. Dit is skaamte uit die boonste rakke. Dit is ook nie toevallig dat hulle vir hom een persmantel omsit nie. Daar is iets baie spesifieks aan pers. Ek gaan nie vandag daarover praat nie, maar môre wel, as ek praat oor vergifnis. Hulle geef vir hom een persmantel, juist een persmantel, omdat pers die koninklijke kleer is. Net die hoogste van die hoogste mense was toegelaat om pers te dra. Dit was nie vir hier jy mense soos ek en u bedoel nie. Hulle gooi vir Jesus hierdie koninklike kleed om, juis om die teenoorgestelde te sê. Onthou u, met watse klag het hulle vir Jesus na Pilatus te gebring in die eerste plek. Hy is die koning van die Jode. Wel, jy wil die vorige eerste koning? Nou maar ja, kom ons maak eens een koning. Trek vir jou koningskleed aan. Maar juis ontwerp om die absolute teenoorgestelde te sê, jy is nie koning nie, jy is een skuil koning, jy is een valse koning, jy is een koning sonder mag en sonder ryk, en hier jy. Dit is hoekom hulle van die pers omgesit het, een daad van sarkasme. Vers 29. Hulle vleg een doringkroon en sit het op sy kop en gee hom een stok
in sy rechterhand. Toe bespot hulle hom deur voor hom te buig en te sê, ons groet u, koning van die Jode. Weereens, ek en u sien pyn. Die Nuwe Testamentiese mens sien nie pyn nie. Die Grieks in hierdie tekst is eintlik baie besonder. Die woord wat hier gebruik word vir kroon is nie eintlik die normale woord vir kroon nie. En die woord wat hier gebruik word vir die stok wat hulle vir Jesus gegee het, is ook nie die normale woord vir 'n stok nie. Jy sien, wanneer ek en u dit lees, dan dink ons aan 'n herderstaf, nê? Een stevige stok dat hy homself kan reg ophou en sovoorts. Maar nee, die Griekse woord wat hier vir kroon gebruik word, is een samenstelling van twee woorde. Stephanos is die gewone Griekse woord vir kroon. Die woord stepho kom wel voor in hierdie woord, maar saam met 'n ander woord, wat nie naastend by iets met 'n kroon te doen het nie. Dis die woord agantha, en dit beteken eintlik, as mens die twee woorde saamvoeg, dat het 'n gevlegde krans was. In Engels noem ons dit 'n wreath. Hulle sit vir hom 'n doring krans op. En ek en u dink nou, ah wel, hulle het maar net vir hom 'n doringkrans gegee, in teenstelling met 'n goue kroon. Maar weer eens is dit nie eintlik wat hier aangaan nie. Jy sien, in Nuwe Testamentiese tyd was daar atletiese bijeenkomste. En hierdie atletiese bijeenkomste was belangriker as selfs politiek. Die atletiese bijeenkomste was politiek. Hulle sê mos sport is 'n oorlog met reëls tussen twee lande. Hierdie atletiese bijeenkomste was presies dit. Paulus skryf op drie plekke daarvan, 1 Korintiërs. Hy skryf daarvan in Galasiërs. Hy skryf daarvan in Hebreërs. Van die man wat die wedloop hardloop. En ons maak niks daarvan nie. Maar Nuwe Testamentiese tyd was daar twee hoofspele gewees. In die Korintiese gebied was daar spele met naam van Ithmanian spele. Daar is allerhande Griekse dokumente ontdek, waar bijvoorbeeld een familie, een pa, het drie dogters gehad, wat elkeen in 'n verskillende wedloop die goue medalje verwerf het. Dan is daar natuurlik die Olimpiese spele. Ja, die Olimpiese spele kom so ver terug. Die Olimpiese spele was in die op 'n vlakte met naam van Olympia gehou en het was aanvanklik 'n godsdienstige bijeenkoms vir die Griekse mitologiese gode. Dit was so belangrik dat as daar oorlog was tydens wanneer hierdie spele moes gebeur, dan het hulle mense uitgestuur om te verkondig wat se datum die spele is en dan was die oorlog gestaak. So die spele kon hê. En as die spele klaar is, dan kon hulle aan, dan begin oorlog maar weer. Almal was veilige toegang tot die plek gewaarborg. Want as hulle jou vang, iets aan iemand doen, dan is het groot oneer. U sien, hierdie spele het nie gegaan oor jou as atleet nie. Dit het gegaan oor wie jy verteenwoordig. Dit gaan oor jou dorp. Daar sekere dorpe, nie allemaal van hulle nie, maar van die Griekse dokument is daar sekere dorpe wat hulle atlete in 'n kamer invat voordat hulle uithardloop en hulle ondervra. Hoe lank het jy geoefen? Hoe hard het jy geoefen? Is jy voorbereid? En as die man nie kan sê dat hy nie minstens vir 10 maande solied geoefen het nie, dan maak hulle hom dood. Want hy stel sy dorp voor. En as hy verloor, dan verloor sy dorp. En allemaal van hulle is dan skaam gemaak. Maar ai, as jy daarom wen. Daar is een nieuwe studierigting wat nou eintlik besig is te ontwikkel. Daar is eintlik net 'n paar mense in die wêreld wat hierdie studierigting nou besig is om in te gaan. Hulle is nou besig om Nuwe Testamentiese kunswerke te ontleed. Baie mense in die Nuwe Testament kon nie skryf en lees nie, en hulle het op grond van kunswerke gekommunikeer. En daar is baie dinge wat mense kan agterkom van hierdie kunswerke af, van hoe samelewing eintlik gewerk het. En in elkeen van hierdie kunswerke, wanneer jy die Olimpiese Spele wen, dan kom die koning self, of die goewerneur van daai area, jou dorp
se hoofmanne en hulle sit vir jou daai Griekse woord 'n kraans om jou kop. Spesifiek 'n olyfkraans. Vir die van u wat u self sien in die geestesoog hardloop en wen, wil ek net waarsku. In die Olimpiese spele mag dames nie deelgeneem het nie en dames mag nie eens toeskouers gewees het nie. Omrede, die mans het kaal gehardloop. Dit was 'n wedloop van 192 meter. Dis dit, aanvanklik. Dit het natuurlik uitgebrei, vandag het ons allerlei ander dinge in. Dankie tog, hulle kan klere dra. Wat hulle hier met Jesus maak, is eintlik baie, baie spesifiek. U sien, ek en u sien maar net, hulle sit 'n doringkroon voor hom, en ons sien hoe slaan hulle dit in sy kop, en ons sien pyn, ons sien die dorings in sy kop ingaan, en ja, hy het pyn beleef, maar dis nie wat hier aangaan nie, wat hier aangaan is 'n bespotting. Een van die grootste eerbewyse wat hulle aan 'n atleet kan gee, om vir hom die kroon op sy kop te sit, hy is 'n held, hy het sy hele dorp, sy hele streek, sy eer opgeneem, hulle allemaal is eweskielik belangrike mense. Dit was so belangrik dat die dorp 2 jaar se voltydse salaris aan hom as prysgeld betaal het. Hulle het na sy familie gekyk. As hy iets oorkom of sy vrou nooit te bekommer nie, was 'n versekeringspolis. Hulle sal na haar kyk, want sy is eervol. Sy is 'n held se vrou. Nou sit hulle vir Jesus 'n skuil kroon op, wat van dorings gemaak is in plaas van olyftakkies. Wat sê dit? Teenoorgestelde, niks werd. Die woord wat vir stok gebruik word is ook vreeslik interessant. Ek en u dink natuurlik aan 'n lekker herderstaf, waarmee mens nou lekker kan stap, wat mens op kan hou as mens nou swak is, maar dit is nie wat hier, die woord wat hier gebruik word nie, die Griekse woord wat hier gebruik word is galamos, dit beteken eintlik nie 'n stok nie, dit is maar 'n slegte vertaling, maar nou weet ek ook nie hoe om dit te vertaal nie. Die woord beteken 'n riet. Maar die tipe riet, nou moet jy nou nie in 'n groot riet dink nie. Die tipe riet wat hulle gebruik het vir 'n pen. Verstaan jy nou wat hier aangaan? Jesus staan daar in 'n koningskleed, veronderstel met 'n kroon op, en wat het 'n koning in Bybelse tyd in sy regterhand? 'n Scepter. En in daai scepter lê sy autoriteit en sy mag. U almal het die boek van Rut gelees. En Esther gelees, jammer. As mens nie vir daai scepter luister nie, dan gebeur iets met jou. Met daai scepter hiet en gebied hy mense. En in plaas van 'n scepter wat mag voorstel, wat koninklike gesag voorstel, gee hulle vir hom 'n riet. 'n Riet soos 'n pen. Wat sê dit? Wat 'n gelag. Wat 'n bespotting. Wat 'n absolute niks. Jesus is niks. Kom ons gaan na vers 30 toe. Hulle het op hom gespoeg en 'n stok gevat en hom oor die kop geslaan. In Bybelse tye het die menslike liggaam en die posisie waarin die menslike liggaam homself bevind baie waarde. Wanneer iemand neergegooi word, is dit oneervol. Wanneer iemand uitgenooi word om te staan, is dit eervol. 'N Mens se regterhand het 'n hoë posisie van eer. 'N Mens se linkerhand nie so hoog nie. As mens iemand op die kop hanteer, is dit eervol. Maar as jy hom op die mond piets, is dit die teenoorgestelde. Dan vat 'n mens die hoogste gedeelte, die eervolste gedeelte van die liggaam en verneder dit. En dit is presies wat met Jesus hier gebeur.
die ergste prijs wat Jezus kon betaal in daardie samenlevingse denken, was wat Jezus deurgegaan het. Dit was nie pijn nie. Die ergste moontlike ding is aan hem gedoen. Hier neem hulle hom. Hulle spoeg in sy gezig. En in Afrikaans weer eens sê dit maar net, hulle het in sy gezig gespoeg. In die Grieks is daar die woordjie, in een, dan moet jy my help, tens, wat is die Afrikaans vir tens? Ek hoop, jy weet waarvan ek praat, nee? Daar is een verlede tyd, een here tyd, en die komstige tyd, dat is allerhande tenses. Nou, in Grieks is daar meer as net here tyd, verlede tyd, en die komstige tyd, daar is allerhande van hierdie tye. Die gespoeg en geslaan, en nie hier in Matteus nie, maar van die andere evangelies waar hulle aan sy baard pluk, is in een Griekse vorm geskryf hier, wat altyd actief is. Met ander woorde, dit is nie een daad nie, dit is een aanhoudende daad. Die beste vertaling sal eintlik wees, hulle het om gedurig en voortdurend in die gezig aanhou spoeg. En dieselfde met sy baard. Dit was nie net een soldaat wat een goeie gedachte in sy kop gekry het, om te kom, ek gaan sy baard pluk nie. Dit was een aanhoudende, gereelde, gedurige gepluk. Deur enige iemand wat hande op hom kon lê. Ek en u sien die pyn. Hulle sien die skaamte. Hulle sien die skaamte. Want een baard stel ouderdom voor. Een baard stel manwees voor. En nou word hy soos 'n kindjie hanteer. Rondgepluk deur die aanhoudende, voortdurende pluk van die baard. Slaan met die stok, spoeg in die gezig, wat nie ophou nie. 600 is baie mense. Wat 'n beskaming. Om iemand in die gezicht te spoeg is maar net die oortreffende trap van skaamte. Vers 31, en ons gaan met hierdie vers afsluit. Nadat hulle hom klaar bespot het, het hulle die mantel uitgetrek en weer sy kleren, let op, wie trek hom aan? Vir hom aangetrek. Toe lei hulle hom weg om gekruisig te word. Nog voor ons eerst by die kruisiging uitkom, het Jesus reeds die hoogste prijs betaal, wat moontlik bekend was aan die samenleving. Daar was niks erger wat mens aan die Nuwe Testamentse mens kon gemaak het nie. Die kruis was maar net 'n manier om dit af te sluit. Ja, die kruis self was ook skaamvol gewees, vernederend vir 'n slaaf, niks werd. Maar Jesus is reeds, nog voor hy by die kruis kom, as een niks werd, skuil koning, met geen mag of krag, met een riet, ou pennekie, vir een scepter, tentoongestel. Besef u, wat Jesus vir die deur gemaak het. Besef u wat sy prijs hy vir u betaal. Dit is moeilik vir ons om te verstaan, want ons leef nie in die kultuur nie. Ons kan nie juist die concept van skaamte verwerk nie, dit is een abstracte ding wat nie juist vir ons raak nie. Ons sien pijn. Of, as jy vandag vir iemand wil straf, dan neem jy sy geld weg. Beboet hom. Dit slaan hom na in die hart. Maar in die Nuwe Testamentiese tyd was hierdie, die ergste moontlike ding wat met Jesus kon gebeur het. En dit vir my, dit vir u. Kan u dink hoe lief Jesus u werklik het? Daar is juist oorwinning vir ons in Jesus, omdat hy bereid was om deur skaamte vir my te gaan. Want u sien, ek en u verdien eintlik die skaamte. Ons dade verdien die hantering wat Jesus gekry het. Maar God die Almagtige was bereid om die skaamte
te ervaar. Die teenoorgestelde van sy koninklijke goddelijke status. Jezus was als niks meer as 'n muur beskou nie, om doodgetrap te word. En dit het hy vrywillig gedoen vir my en vir u. Ek is toch so dankbaar dat Jezus bereid was om dit te doen, want indien nie, sou ek en u vir ewig moes sterwe. Kom ons bid saam. Jezus, soms lees ons die Nieuwe Testament en dit klink vir ons maar net soos 'n story. Ons dink ons verstaan dit, maar ons het nie werklik 'n konsep van hoe erg dit was en wat hy werklik deurgemaak het, want ons het nie daardie kultuur nie, ons het nie daardie denkwyse nie. Maar Heer, nou besef ons dat hy die koning van die heelal, die koning van konings, bereid was om deur te gaan vir my. Ons besef die diepte van die liefde. Ons besef nou hoe erg u regtig vir ons verlos wil hê. Hoe erg u die ewigheid met ons wil ingaan. Heer, help ons toch om nie bespotting van u te maak nie. Om nie skaam te wees vir u wanneer iemand ons 'n vraag oor u vra nie. Om wel oor u te getuig en trots te wees op u. Dankie vir die verlossing. In Jesus naam. Amen.